Wat? Ek is jammer as dit is wat jy van my dink, George. Ek kan jou seker nie blameer nie. Ek mag dalk vir jou donker en bitter voorkom, maar jy verstaan nie. I know you desperately want to know why I live like this. En hoekom ek hier is. Maar ek kan jou nie sê nie. Ek dink in elk geval dat as ek jou vertel wat aangaan, dat jy my nie sal glo nie. Probeer my. There's no point to it. Be satisfied. As jou koffie klaar is, dan moet ons gaan.